Precies 12 minute oor 12, goeiemiddag en baie welkom by vanmiddagse aflevering van Die Anker. Dit is die tweede vir die week en so 2 dae om te gaan. My naam is Roderick Tait, is baie welkom by vanmiddagse gesprek. Cochlear implanting is 'n lewensveranderende mediese prosedure wat 'n omwenteling gemaak het in die manier waarop ons ernstig tot diepgaande sensorneurale gehoorverliese behandel. Vanmiddag is my ateljee gas, of het ons reeks ateljee gaste, maar ons begin met een van die gaste wat ek dink die belangrikste op die oomblik is, Dr. Ketrin, wat dan nou saam met ons gesels, Ketrin van Dyk, wat met ons gesels. Dr. van Dyk is ook die hoof van cochlear implanting by die divisie oor instituut in Queenswood in Pretoria. Dr. van Dyk, goeiemiddag en baie welkom by Die Anker. Goeiemiddag, dankie. Kom ons begin met sekerlik dit wat luisteraars nou gaan oorwonder, dokter. Wat is cochlear implanting en hoe werk dit? Goed, ek wil verduidelik weer te sê hoe die paadjie van klank loop, want dit gaan mens beter help verstaan hoe werk 'n cochlear implanting. So as die klank in die oorkanaal kom, gaan hy deur die middeloor tot in jou binneoor, die cochlea. En binne in jou binneoor is daar haarselletjies, daar's 20,000 van hulle. Hulle vang daai klank op en omvorm dit, stuur dit na jou gehoorsenuwee en dan kan jou brein hoor. Nou as ons gehoorverlies het, of dit nou is as gevolg van geneties, jy's so gebore, geraasbeskadiging, 'n virus, wat ook al jou gehoorverlies veroorsaak het, het daai haarselle aangetas. En jy het 20,000 van hulle nodig om duidelik te hoor. So as daai haarselletjies aangetas is, dan hoor jy net 'n gedeelte van wat iemand vir jou sê, veral jou sagte klanke, jou konsonante val weg. So, as iemand byvoorbeeld nou 'n gewone tradisionele gehoorapparaat kry, word die klank net versterk en vir jou gegee. Met ander woorde, dit wat nie daar is nie, gaan jy nie hoor nie. Jy gaan net die wat jy bietjie minder goed hoor, duideliker hoor, maar dan gaan nog steeds klanke wees wat weg is. 'n Cochlear gaan vir jou al daai klanke gee wat weg is. En dit is reeds omdat 'n cochlear daai haarselle vermy. Ons sê in Engels bypass. So daai haarselletjies in die binneoor word vermy, dit word gebypass en die cochlear implanting stimuleer dan direk jou gehoorsenuwee. En dan kan jy weer die volle spektrum hoor, al die klanke hoor en duidelik genoeg hoor in 'n kind se geval om weer spraak en taal te leer. So gesels ons dan natuurlik met Dr. Ketrin van Dyk, die hoof van die cochlear implanting divisie by die Oor Instituut in Queenswood in Pretoria. Daar word al hoe meer praat oor die voordele van cochlear implantings. Wat is van hierdie voordele in 'n nette dop saamgevat? So die groot ding is, 'n gehoorapparaat maak net veel harder wat jy reeds hoor. So jy kry nie spraakduidelikheid nie. So daai mense sal baie keer vir jou sê, ek hoor jy praat, maar kan nie hoor wat jy sê nie. 'N Cochlear gee vir jou die volle spektrum, so jy het baie duidelikheid van klank. Jy kan beter hoor in geraas. Mense met gehoorverlies sal baie keer vir jou sê, 1-1 kan ek nog min of meer verstaan wat jy sê, maar sodra daar meer as een persoon in die gesprek is, of as daar agtergrondsgeraas is, verloor ek jou. Die cochlear maak dat jy beter kan hoor in geraasomstandighede. En dan iets wat 'n redelike nuwe term is in die literatuur is kognitiewe lading. Vir iemand met normale gehoor soos ek en jy, is dit om te luister 'n normale proses. Ek kan nou met jou gesels hier in die agtergrond hoor wat iemand hier agter my gesels en dis nie vir my inspanning nie. Waar iemand met 'n gehoorverlies het soveel inspanning om te moet hoor wat gesê word. Dis vir my aktiewe luisterproses. En as hy cochlear het, word dit meer natuurlik, want hierdie mense word kognitief oorlaai. En wat dit eintlik net beteken is, jy word so moeg van konsentreer om uit te maak wat mense sê, dat veral kinders die skooldag omtrent nie kan deurkom nie. Hulle is so moeg teen die einde van die dag. Hulle het nie meer energie vir enigiets anders nie. Ketrin van Dyk, die hoof van die cochlear implanting divisie by die Oor Instituut in Queenswood in Pretoria, 90.2 FM, en ons gesels met Dr. Ketrin van Dyk rondom cochlear implantings. Nou dokter, ek het gehoor wat u sê met betrekking tot die voordele van cochlear implantings, wat dan nou te doen het met verbeterde spraakherkenning en verbeterde klankgehalte, maar enige operasie het toch sy risiko's en komplikasies.
Nou wat is van die mees algemene risiko's en komplikasies wat verband hou met cochleaire implantings, dokter? Dis waar, en ek dink dat hierdie operasie moeilik maak is. Ek sê altyd vir mense, as jy byvoorbeeld 'n blinde darm operasie moet kry, dan gaan jy weet, as jy dit nie kry nie, gaan jy siek word, jy gaan jou toestand gaan vererger, waar hier is jy iemand met eintlik perfek normale gesondheid wat nou kies om 'n operasie te kry. Gelukkig het dinge baie verander sedert die 80s, toe dit wêreldwyd toe hulle begin het met cochleaire implantings. So kom ons begin by die chirurgie self, dis net 2 tot 3 ure, in die verlede was het 5 tot 6 ure, dis 'n dag prosedure, so as iemand die oggend ingaan, word hulle al die middag ontslaan. Dis nie operasie waar jy bedlegend is na die tyd nie, as jy narkose uitgewerk het, gaan meeste volwassenes 4 dae later terug werk toe, ons verkies ons dalk om so 'n bietjie langer by die huis te hou. Na die tyd het ons nie regtig nege effekte soos duiseligheid, is iets wat baie gering voorkom. Verder is dit dan net jou tipiese wondversorging wat jy moet na kyk, en dan 4 weke later word die aanskakeling gedoen. As ons gesels met die operasie self, wat ek ook net wil sê, is baie mense het hierdie mispersepsie, dis 'n breinoperasie, so dit is glad nie is 'n breinoperasie nie, en daarom is dit ook vir ons baie meer routine as wat mense eintlik dink dit is. So jy het jou vel en dan het jy weefsel, omtrent so 5 mm dik, en dan jou skedel. Die cochleaire implanting, die grootste gedeelte van die implanting, word onder die vel ingeskuif tot boop die skedel. So dit gaan nie verby die skedel nie, daar is geen brein gevaar dat jy nou by die brein kom nie. Dan is daar 'n klein, as dit nou eers onder die vel geplaas het, is daar 'n klein, ons noem dit 'n lead in Engels, 'n elektrode, wat elektrodes wat geplaas is op 'n dun platform, en dit word dan binne in die cochlea gesit. En as ons onthou, die cochlea is die wat biologie op school gehad het, die cochlea is maar so groot soos 'n ertjie, met die groen ertjies wat ons eet. So, baie keer as mense hierdie operasies Google, dan lyk dit vir hulle verskriklik, maar dit is natuurlik alles onder 'n mikroskoop. Om terug te kom na wat jy gevra, die spesifieke neeweffekte, soos met enige operasie is jou grootste risiko narkose. So ons maak baie seker dat jy gesond is vir narkose, en ons het regtig spesialist narkose wat werk met cochleaire implantings, van jou baie klein kindertjies van 11 maande oud tot jou ouer persone wat dalk ander tipe gesondheidsprobleme te same met die gehoorverlies het. En dan is daar regtig nie 'n groot risiko verder nie, as jy gesond genoeg is om dit te kry, daarom kan ons mense implanteer van 96 jaar oud, as jy gesond genoeg is vir die prosedure, dan kan jy dit ondergaan. Gesels ons cochleaire implanting skettering van tyke dokter en kenner wat saampraat. Die evalueringsproses vir cochleaire implanting dokter, kan nie ons dalk daardeur neem en dan miskien ook net vir ons verduidelik, hoe is die chirurgiese prosedure en wat is die herstelproses? Goed, die chirurgiese prosedure is nogal baie ingewikkeld, so wat ek net basies kan sê is dit is nie 'n breinoperasie nie, en dat die hele prosesseerder wat aan die buitekant is afgehaal kan word, hy sit met 'n magneet vas aan die binneste gedeelte, en hierdie binneste gedeelte wat geplaas is net onder die vel, so dis glad nie verbrei die skedel wat aan die brein kan affekteer nie, want baie mense is bekommerd oor dit. Skus, jou eerste vraag het jy gesê, jy wil bietjie meer weet oor? Evalueringsproses vir cochleaire implantings, dokter? Dis reg. So, die maklikste ding, as ons vir mense sê, wie moet so lang kom uitvind by ons, is hulle kandidaat vir 'n cochlear. Dit is vir al kinders wat met doofheid gebore is, want ons weet die type doofheid wat jy kry as jy daarmee gebore is gewoonlik van so 'n aard dat dit groot genoeg is dat jy vir 'n cochleaire implanting kwalifiseer. Volwassenes sê ons, as jy alreeds 'n gehoorapparaat probeer het en jy voel die gehoorapparaat gee nie vir jou verligting nie, jy sukkel nog steeds, jy moet nog steeds lippe lees, dan definitief is jy ook 'n kandidaat vir cochleaire implanting. Ons kyk na die skanderings, die cochlea word afgeneem, die senuwee word spesifiek na gekyk, dan doen ons sekere gehoortoetse, want as iemand goed genoeg gaan hoor met 'n gewone tradisionele gehoorapparaat, gaan hy nie 'n cochlear kry nie, so dis ook deel van die evaluasieproses, dat die persoon met gehoorapparate gepas word. En dan gaan ons na die algemene gesondheid ook kyk, omdat narkose betrokke is, sal ons graag ook wil seker maak die persoon is gesond genoeg vir so 'n operasie. En daar is nie 'n beperking op hoe jonk nie, ons sê gewoonlik so 10 maande, nie jonger as 10 maande nie, want dit gaan maar oor die veiligheid van chirurgie op so 'n jonk kind. En dan is daar geen plafon op hoe oud die persoon kan wees nie, want as jy gesond genoeg is en jy wil jou lewenskwaliteit verbeter, kan jy 'n cochleaire implanting kry.
So gesels ons dan nou met Dr. Ketrin van Dijk luisteraars en ons kyk na cochleaire inplanting. Nou die activerings en kartreringsproces, dokter, waarvan praat ons wanneer ons hierdie taal gebruik, activerings en kartreringsproces? Goed, so, activering is daai groot oomblik wat allemaal daar sit en dis seker die enigste plek waar as 'n kind begin huil, dan lag allemaal en klap hande. En dan weet ons hierdie kind het iets gehoor. So die aanskakeling, daar is basies nou 'n klomp elektrodes in die cochlea en hierdie elektrodes word aangesit. Die goeie nuus is met die tegnologie deesdae, is dat terwyl ons die chirurgie doen, kan ons alreeds meet waar die senuwees versadig raak. So hierdie waardes kan ons gebruik, veral met ons kinders, wat nie vir ons kan aandui of iets te hard of sag is nie, kan ons gebruik vir programmering. So vooraf kan ons besluit, ons gaan nie oor 'n sekere vlak hierdie aansit nie, dat het nie ongemaklik is vir die kind nie. En dan, as ons begin verder karteer, soos wat jy dit noem, is die basis om geleidelik die persoon meer gewoon te maak aan harder klanke. So hulle kom dalk so 7 keer die eerste jaar, en dan stel ons elke keer die programme harder, totdat hulle genoeg klank kan ervaar om spraak duidelik te hoor. Cochleaire implantings, nou die invloed wat cochleaire implantings op die ontvanger se daaglikse lewe, kommunikasie en verhoudings het, dokter, hoe sal u dit beskryf? Ons sien baie keer dat mens kry amper soos 'n dowe persoonlikheid vir al jou mense wat reeds gehoor gehad het. Hulle begin onttrek, hulle begin meer aggressief raak, hulle vermy sosiale omstandighede, hulle gee moed op in 'n geselskap, hulle storie te vertel, hulle het hierdie tipiese knik en maak of hulle weet wat aangaan, baie konflik tussen eggenote en hulle kinders. So wat gebeur is, sodra die persoon weer sy lewe terugkry, so wat ek het amper noem, begin hulle weer uitgaan in die wêreld, bereid wees om sosiale geleenthede by te woon. Met 'n kind is dit natuurlik 'n heel ander proses vir alle kind wat doofgebore is, want nou kan hulle deelneem en hulle kan taal leer, want in Engels sê ons altyd, language is the vehicle of learning. As iemand nie taal het nie, gaan hy homself nie kan uitdruk nie, hy gaan nie sy behoeftes kan bekend maak nie, hy gaan nie kan leer nie. So een kind wat nou uiteindelik kan hoor, kan taal leer, hy kan 'n beter band vorm met sy ma, hy kan sy behoeftes bekend maak, en hy kan nou in die skool sit en hy kan eintlik verstaan wat vir hom geleer word. So dit is regtig, dit verander mense se lewens. Nou, die terwyl ons by die verandering is, dokter, lewenstylverandering en aanpassings, is dit nodig vir mense na hulle 'n cochleaire implantingsoperasie ondergaan het? Sê weer, dit is lewensverandering. Nee, wat ons basis sê, is die groot ding wat ek altyd vir mense sê, en dis maar eintlik dominikies, as jy nou ooit wou dwelms gesmokkel het, dan kan jy nou, want die enigste beperking is as jy deur 'n metaalverklikker gaan, dan gaan jou metaalverklikker optel dat hierdie persoon iets onder sy vel het. So ons gee altyd 'n kaartjie om te sê die persoon kan omloop, want hy gaan altyd, as hy deur 'n metaalverklikker loop, gaan hy die alarm van die metaalverklikker laat afgaan, maar die mense by die lughawens weet al, so die mense loop om, en as hulle deurloop, is nie seer of ongemaklik of sleg vir hulle nie, dis net die metaalklikker gaan afgaan. In terme van waterdigtheid, meeste cochleaire implantings is bestand teen 'n bietjie water, maar dompeling in water is nie goed nie, so lewensverandering daar sou wees dat mens om afval as jy bad, afval as jy stort, en kinders wat swem moet om dan ook afval, maar die goeie nuus is, al die cochleaire implantingssisteme het, hulle noem dit water waterkiet, so dan kan jy die cochleaire implanting in 'n behuisingkie sit en dan kan die kind swem daarmee, en dit is baie lekker om dit te sien, want alle kinderpartytjies is deesdae in water en deur sproeiers, en dan is hierdie kinders deel van daai belewing van klank. Dokter, nou cochleaire implanting, ek is seker baie van die luisteraars wonder nou, kan jy dit saam met ander gehoor toestelle gebruik? Verseker, so veral uit die aard van die saak dat die meeste mediese fondse in Suid-Afrika net vir een oor betaal, is meeste mense geneig om net een cochlear te kry vir al ons volwassenes. So dan op die ander oor moedig ons hulle aan om 'n gewone gehoorapparaat te bly dra, dat jy nie hierdie dooie kant het aan jou een kant nie. Dit, en die twee oor het sal saam weer integreer, alhoewel die cochlear heeltemal op 'n ander manier werk as 'n gehoorapparaat, is die brein aanpasbaar genoeg so dat hierdie klank geïntegreer kan word. So die meerderheid van ons cochleare gebruikers het 'n cochlear in een oor en 'n gehoorapparaat in die ander oor. So gesels ons dan nou cochlear implantings nou, jy sal my seker ook kan nou help met die volgende vraag. Wat is 'n paar van die algemene wanopvattings wat
bestaan rondom cochlear inplantings en hoe verskil cochlear inplantings van ander inplantbare gehoortoestelle? Goed, kom ek begin by daai ene. Die verskil is, mens kry inplantings wat vir die middeloor probleem sorg. So jy kan 'n verlies hê, soos ek verduidelik het in die begin, of in jou binneoor, of jy kan byvoorbeeld in jou middeloor 'n probleem hê. En dan is daar inplantings wat daai probleem wat in jou middeloor is kan oplos. So dit is mense wat nie sulke groot verliese het nie, so hulle kan of met chirurgie die middeloor regmaak, of hulle sit 'n klein protese in die middeloor. So die cochleare inplanting self, daar's nie regtig iets anders soortgelyk wat die cochlea vermy en dan direk die senuwee stimuleer nie. So dit is op hierdie stadium die groot ontwikkeling. In die toekoms gaan dat dalk een wees wat ten volle implanteerbaar is, dat jy nie iets aan die buitekant dra nie. Op hierdie stadium is dit die enigste middel om 'n ernstige tot totale gehoorverlies te oorkom. Nou die vordering wat jy maak met betrekking tot cochleare inplantingstegnologie, dokter, hoe sal jy beskryf, waar is jy nou met die vordering? Dit is ongelooflik om te sien, dit verander elke dag en die verandering kan wees op die manier wat hulle die chirurgie doen. Byvoorbeeld die nuutste is dat jy nie jou bestaande gehoor verloor nie. En baie mense sal dink, maar hoekom is dit belangrik? Hierdie persoon is dan in elk geval so doof, wat hoekom is hy bang hy verloor dit? Maar wat nogal uniek in ons land is, is dat baie mense bang is in die aand om te slaap en nie die alarm te hoor of die honde te hoor blaf nie. So die manier wat die chirurgie deesdae gedoen word, is mikrochirurgie. En die persoon se bestaande gehoor bly daar. So met ander woorde, as jy slaap, haal jy jou apparaat af, jou cochleare apparaat, en dan sal jy nog steeds kan hoor soos voor jy gehoor het met die operasie. So dis een van die veranderings wat plaasvind. Die tegnologie aan die buitekant word al hoe kleiner, die apparaatjies word al hoe onopsigtliker, en dan ook die batterye, want dit is maar iets wat vir almal 'n probleem is, dat hoe lank gaan hierdie batterye hou? Meeste is herlaaibare batterye, en die leeftyd van batterye is deesdae tot en met 18 ure, so jy kan weer laai terwyl jy jou bestaande ene gebruik. En dan ook, soos ek vinnig genoem het, die totaal implanteerbare cochleare implanting, dit is rarig iets wat na ons uitsien. Ek dink dit sal dalk nog so 5-6 jaar wees voordat dit kommersieel beskikbaar is, maar daar's ook klaar studies wat wys, en dit beteken iemand kan swem en 'n normale leefstyl hê sonder om bekommerd te wees oor enige iets wat die apparaat gaan nat maak of stof wat dit kan beskadig. So gesels ons met ateliergas wat dan nou heet Dr. Ketterin van Dijk, die hoof van cochleare inplanting by die divisie van die Oorinstituut in Queenswood in Pretoria. Dokter, baie baie dankie dat u vanmiddag kom saampraat het, net so voordat ek u laat gaan. Wanneer ek 'n cochleare inplanting oorweeg, wat sal die raad van u kant af wees? Gouer as later. In die eerste plek, ongelukkig finansies, dit is 'n baie duur operasie. So hoe gouer iemand na ons toe kan kom, hoe gouer kan ons hulle adviseer oor mediese fondsopsies waarop hulle is, moet hulle dalk oorgaan. As iemand vir my sê hy het 'n polis wat hy vir sy kind gebeer het, kan ons nie daai polis al so lank gebruik nie. En dan ons fondsinsamelaar, hoe gouer sy weet iemand kom vir 'n evaluasie, hoe gouer kan sy so lank met hulle in verbinding tree om te kyk hoe ons fondse kan kry. Ook gaan dit oor die feit dat hoe langer jy wag met 'n gehoorverlies, hoe leier raak die senuwee, as ek dit nou maar in leuke taal kan sê, die senuwee atrofeer amper, dat hy nie die klank meer wil gelei nie, en dan ook die brein raak lei om te prosesseer wat hy hoor. So ons verkies dat mense sodra hulle bekommerd is inkom, en dan kan ons hulle adviseer, jy is nog reg om aan te gaan met die gehoorapparaat, of ons moet al so lank die praatjie hê om 'n cochleare implanting te kry. En met kinders is dit so krities. Almal het hierdie ding in hulle kop van 0 tot 6 jaar is die tyd wat spraak ontwikkel. Die nuutste literatuur was eintlik 0 tot 3,5 jaar. So dit is 'n groot agterstand as 'n kind van 5, en mens dink jy so jonk al reeds kom, ons gaan 'n agterstand kan inhaal, maar dit breek my hart as ek weet hierdie mense kon eintlik vroeër gekom het, maar as gevolg van daar is nie gehoorshifting in hospitale nie, daar is nie bewustheid onder die publiek nie, die ander professionele persone verwys nie gou genoeg nie. Dit is regtig iets wat ons wil aanspreek en so gou as moontlik verander. Ons het gesels met Dr. Ketterin van Dijk, hoof van die cochleare inplantingsdivisie by die Oorinstituut in Queenswood in Pretoria. Dokter, baie dankie dat jy saamgepraat het. Luisteraars, ons is ingeskakel want ons gesels binnekort met die bestuurder van die
inligting vir kinders met gehoorverlies. Bly gerus daarvoor ingeskakel. En dan gesels ons ook hier later met Jackie Kutsie wat vir ons meer na 'n plaaslike story toe gaan bring met betrekking tot welkom terug by vanmiddag se program. Ek het vroeër gesels met Ketterin van Dijk, die by die Oor Instituut en vanmiddag kyk ons na 'n gesprek wat ons verder gaan voer met Erika Basson, die bestuurder by die Stichting vir Kinders met Gehoorverlies. Erika, goeiemiddag en baie welkom en dankie dat jy saampraat. Goeiemiddag Roderick, baie dankie en goeiemiddag ook aan al jou luisteraars. Erika, wat is dit wat julle ouens doen by die bestuurder of by die bestuur by die Stichting vir Kinders met Gehoorverlies? Roderick, ons is 'n geregistreerde nuwensgewende organisasie wat in samenwerking met die Oor Instituut se Cochlear implantingsdivisie werk. So hulle evalueer die pasiënte soos wat julle nou gehoor het by Dr. Karen van Dijk, hoe hulle prosesse werk. En sodra 'n pasiënt geëvalueer is en hulle kom by die kostes uit, dit is 'n vreeslike duur operasie. En baie mense het wel mediese fondse, maar die mediese fondse dek nooit hierdie operasie ten volle nie. Daar is altyd 'n uitstaande bedrag en dit kan wissel van enige iets tussen 10.000 tot 300.000 rand wat nie gedek word nie. So selfs al het jy 'n mediese fonds, jy weet, elke persoon loop nie met 'n ekstra 50 of 100.000 rand in hulle sak om sommer net uit te hou vir so iets nie. En dan natuurlik ook as iemand self nie eers 'n mediese fonds het nie, 'n aktiewe mediese fonds, is dit nog 'n groter probleem omdat dit so duur operasie is. So dit is waar ons inkom, ons maak dan kontak met daai pasiënte en ons kyk waar en hoe ons kan help sodat die persoon dan hierdie lewensveranderende operasie kan kry. Kom ons maak so 'n vinnige advertensiebreek. As ons terugkom, gesels ons verder met Erika Basson, bestuurder by die Stichting vir Kinders met Gehoorverlies. Welkom terug by vanmiddag se gesprek saam met die bestuurder by die Stichting vir Kinders met Gehoorverlies, Erika Basson. Erika, nou die belangrikheid van cochleaire implantings vir individue met ernstige tot ernstige gehoorverlies, hoekom sal julle die belangrikheid beklemtoon? Dr. Katrin van Dijk natuurlijk verduidelik het vir julle, jy kry jou gehoorapparate, maar wat dit basies eintlik doen is dit stel klank net harder vir iemand wat gehoorverlies nou nie so ernstig is nie. Iemand met 'n ernstige gehoorverlies gaan nie die regte voordeel uit so 'n gehoorapparaat uitkry nie. Hulle gaan nog steeds nie reg kan hoor nie. So natuurlik as jy nie kan hoor nie, ek dink baie keer is dit vir ons wat klank, jy weet, as vanselfsprekend aanvaar elke dag wat ons alles hoor om ons, jy weet, net vir een oomblik probeer indink dat jy in stilte deur die lewe moet gaan. Jy kan nie 'n normale gesprek met enige iemand voer nie, veral nog as daar jy weet, agtergrondgeraas is of die oomblik wat daar ander geselskappe by die rand kom, en selfs in die huis, jy weet, en jy prentjie, die hele dinamika van 'n huisgesin, van 'n vriendskap, van 'n werkverhouding, enige iets verander onmiddellik die oomblik wat jy nie jy weet, 'n metode van kommunikasie het nie. Jou hele selfbeeld gaan begin val. Jy gaan jouself onttrek van hierdie gesprekke. Jy gaan nie meer met die samelewing te doen wil nie, want dit is vir jou te moeilik. En ons sien dit regtig met pasiënte wat hier instap, wat jy weet, op die stadium stap hulle en hulle maak nie eens oogkontak met die mens nie. Hulle het regtig geen selfversekerheid nie. En na die cochleaire implanting, so 2 weke, 3 weke na die aanskakeling, sal ek altyd sê, wanneer hulle nou begin met hulle eerste programmering sessie, en so persoon se brein het nou al bietjie begin vorder en ontwikkel en aanpas by hierdie nuwe klanke wat hulle hoor, is dit absoluut of daai persoon van 'n swart en wit prentjie na 'n kleurvolle prentjie toe omswaai, 'n hele persoonlikheidsverandering omtrent ondergaan. Dit is soos iets wat lewendig word, hoe daai persoon dadelik weer kan begin kommunikeer met 'n mens, dadelik weer selfversekerd voel en sommer net, jy kan sommer net sien weer selfbeeld het, goed voel oor hulle self en wil betrokke wees en deel wees van gesprekke om hulle. So dit is absoluut vir my belangrik as ek kan sien jy weet, hoe dit iemand se kwaliteit lewe kan verander, hoe belangrik dit is om iemand te help om 'n cochleaire implanting te kry. Dit is absoluut die drijf daar agter, sal ek sê. Nou, julle is ook baie betrokke met betrekking tot fondsinsameling om ondersteuning te bied aan mense wat sukkel om hierdie implantings te kan bekostig. Wat is die drijfveer
achter dit wat julle ouens doen? Ons het redelike kriteria, ons het 'n konstante waglys van pasiënte. Dit is 'n rare waglys wat weekliks verander, weekliks pasiënte bykry. Pasiënte wat weer van die lys afgehaal word soos wat ons hulle gehelp kry en ons kan nie ons werk doen donateurs nie, sonder donasies nie. Dit is absoluut, absoluut wat ons werk moontlik maak, is donasies. So ons is ongelooflik dankbaar vir elke donasie, klein of groot, want selfs die kleinste donasie maak eventueel die pot vol, verstaan, kom eventueel by hierdie groot bedrag wat uitstaande is uit. En soos ek sê, dit is 'n vreeslike duur operasie. As iemand die mediese fonds het, ons kriteria vereis agter dat daar 'n mediese fonds wel betrokke is, sodat ons net help die uitstaande bedrag omrede daar so baie pasiënte is wat ons wil help. En dit is nie oornag wat jy so groot bedrag kan insamel nie. Maar ons het wel ons uitsonderings veral vir kinders, omdat dit vir ons baie, baie belangrik is. Kinders is ons eerste prioriteit. Vir ons baie belangrik in terme van hulle kommunikasie en spraak en taalontwikkeling, wanneer hulle hierdie toegang tot klank het. So vir hulle doen ons hierdie uitsonderings, as hulle nie mediese fonds het nie, alhoewel dit baie, baie belangrik is dat hulle absolute, jy weet, ek wil nou die Engelse woord gebruik om te sê commitment ook van die ouers se kant af is, dat so kind, jy weet, al die rehabilitasie sessies bywoon. Dit is van kardinale belang om spraakterapie te kry, dit is van kardinale belang om die programmering sessies by te woon, want jy kan nie vorder met 'n cochleaire implanting as jy nie hierdie hele prentjie by mekaar sit nie, as jy nie al hierdie rehabilitasie doen nie. So wanneer ons ouers het wat so dedicated is om hierdie pad saam te stap, jy weet, en saam met ons hande te vat en saam met ons te probeer om hierdie fondse in te samel, wat jy kyk na 'n totale bedrag van amper R400.000 as daar nie medies is nie. En om daai bedrag te kry, jy weet, dit vat 'n tydjie, dit is moeilik, maar as ons weet as dit 'n kind en ons het 'n hele spannetjie wat saam met ons hande vat en hierdie doen, dan is dit vir ons ook baie makliker om hande te vat met individue en maatskap paie en mense daar buite en ook skole, soos wat julle nou gaan gesels met Kenmer ook, wat bereid is weet, om met ons hande te vat en ook glo aan hierdie visie, glo aan hierdie lewensveranderende toestel wat absoluut iemand se hele toekoms kan laat anders lyk. So gesels ons met Erika Basson. Erika, baie baie dankie vir jou kort bydra. Dit is ongelukkig al waarvoor ons tyd het, want ons moet nou nog gou-gou een van hierdie suksesverhale vertel. Maar voordat ek jou laat gaan, wat is van die suksesse wat julle ouens al bereik het, wat vir jou 'n tipe van 'n samehorigheid onder Suid-Afrikaners laat sien? Weet jy, ek sal sê, Rubrieke, dat ek dink mense moet ook, dalk is hierdie 'n baie goeie geleentheid om ook om mense uit te nooi om ook te gaan kyk na, jy weet, op ons webtuiste en ons Facebookblad vir na ons sukses stories. En ek dink wat baie belangrik is om vir as jy van 'n donateur sal praat, is om te sê, om vir so iemand te sê, gaan kyk, as jy 'n geldjie skenk aan ons organisasie om so iemand te help met die geskenk van gehoor, is dit 'n pad wat jy saam met so iemand stap. Jy belê basies jou geld in iemand se lewe en toekoms vir die res van hulle lewe. En jy stap hierdie journey basies saam. Jy gaan sien waar jy jou geld belê het. Jy gaan sien wat verandering jou geld gedoen het en gebring het. En net deur ons webtuiste en ons Facebookbladsye gaan kyk, sal jy al hierdie sukses stories ook kan gaan sien daarop. En om vir alle mense daar buite te sê, ek bedoel, cochleaire implanting van myself, jy weet, soos Dr. Catherine wat gesê het, bewusmaking is so, so belangrik. Daar is soveel duisende mense daar buite wat nog nie eers bewus is van hierdie operasie en hierdie toestel en jy weet, wat, hoe hierdie ding iemand se lewe kan verander nie. Ek dink bewusmaking is die absolute wegspringpunt vir ons almal se werk wat hierby betrokke is. En as hoe meer ons bewusmaking het, jy weet, van daar af hande vat en van daar af sal hierdie hele storie net kan hardloop en soveel meer mense kan help vorentoe en hoop gee en tweede kansse. Jy weet, soos ek sê, vir die hele toekoms wat anders lyk, ons het kinders wat werklik geïmplanteer is en jy weet, spraak en taal aangeleer het, en soos ek en jy
jy weet, matriek uitstap en soos ek en jy praat, wat jy nie eers in jou lewe sal dink was doofgebore nie. Dit is hoe wonderlik dit is. Interessante story wat ons kan vertel, wanneer ons ja, luisteraars, jy is ingeskakel in die middagprogram, die anker hier op 98.2 FM. Ons blyk om nie kontak te bewerkstellig met Jackie Kutsie nie, maar nie te min. Cochlear inplantings was dan nou vanmiddag aan die gesprekspunt. Ons het gesels met Dr. Ketterin van Dijk, wat dan nou meer oor cochlear inplantings met ons kon deel. En interessant genoeg is, dat hierdie levensveranderende operasie kan wees. Een cochlear inplanting is een levensveranderende medische procedure wat een omwenteling gemaakt het in die manier waarop ons ernstig tot diepgaande sensor neurale gehoorverlies behandel. Nou vir individue wat gesukkel het met gehoorapparaat of ander hulpmiddels, bied cochlear inplanting een nieuwe wêreld van klanke en moontlikhede. Die gehoorsene weer direk te stimuleer om seil cochlear implantings beskadigde of nie funksionele dele van die oor wat 'n gevoel van klank verskaf wat ongeëvenaard is deur tradisionele gehoorapparate. Maar cochlear implantings, luisteraars, is meer as net 'n mediese prosedure. Dit is 'n reis wat noukeurig oorweging, evaluering en ondersteuning vereis. Vanaf die aanvanklike konsultasie tot die aktivering van die implanting moet individue en gesinne 'n komplekse proses navigeer wat verskeie belanghebbendes betrek, insluitend audioloë, chirurge en spraakterapeute. Terwyl ons ook die onderwerp van cochlear implanting ondersoek, delf ons na die jongste vooruitgang in tegnologie, die voordele en die risiko's van hierdie prosedure en emosionele en sielkundige aspekte van hierdie lewensveranderende reis. Ons het gepraat met kundiges in die veld, individue wat die proses ondergaan het en gesinne wat geliefdes deur hierdie proses ondersteun het. Dit is dan ook al waarvoor ons tyd het in vanmiddag se program. Ons probeer nog so een laaste keer om ons gas in die hande te kry en dan is het tyd om haar te roep, want het is 12:53, van 'n kort tyd vir die 1 uur nuus in Afrikaans hier op 98.2 FM. Dit blyk my asof ons ons gas in die hande gekry het nie, maar dit is dan ook waar ons gaan haltroep in vanmiddag se program. Baie dankie vir almal wat vanmiddag hier by ons ingeskakel was en lekker om saam met julle te kuier. Wat die markte, finansies en weer betref, weerkrag is op 'n kroniese vlak en is agter die rug, sê die bestuurende of die uitvoerende hoof van Eskom, Dern Marokwane, het maandag aangekondig dat geen beerdkrag in die komende somer verwag word nie, maar sou buitengewone omstandighede dit noodsaak, sal Suid-Afrikaners dit nie verder as fase 2 ervaar nie. En dit kom nadat Eskom daarin geslag het om die ligte die afgelope winter net so oor die 153 dae aan te hou. Dan, president Cyril Ramaphosa gaan feitlik sy mondelinge vrae in die parlement beantwoord en die president gaan na verwagting donderdag voor die nationale vergadering vrae beantwoord en hy is geskeduleer om ten minste elke 3 maande mondelinge vrae voor die huis te beantwoord. Die adjunct president Paul Masatila, as die leier van regeringssake gaan die stichting van die Nationale Raad van Provinsies toespreek wat 3-sfeer beplanningssessies genoem word. Nou by komende werk in die sake van die parlement sluit in die vergaderings van ongeveer 16 komitees en dit is dan nou met betrekking tot dit wat nuus maak. Nou wat die aandele aanbetref, geen belastingsregistrasies, geen 2 pot onttrekkings, SARS pensioenfonds lid vir nie persoonlike inkomste belasting geregistreer is nie, sal die versoek om 'n belastingvoorskrif afgekeer word, sê die inkomste diens. Dit is dan al waarvoor ons tyd het in vanmiddag se program. Ons het, soos ek vroeger gesê het, gesels met Dr. Ketterin van Dijk, Erika Basson, maar het blyk asof ons nie Jackie Kutsie meer kontak kan bewerkstellig. Dit is waarvoor ons al waarvoor ons tyd het in vanmiddag se program. Groete hier vanuit die Anker Atelier, baie dankie ook vir my technische adviseur, wat weer eens vanmiddag vir ons 'n pype program opgetis het.